My boermense, nee, Afrikaner mense, nee, julle weet ek tref groot onderskeid, nee, groot onderskeid tussen boere en Afrikaners, nee. Kyk, ek sit nie op die middel nie, nee. Maar nou die Hester wil nou my met my eie Skepper en my eie Verlosser wil sy my nou vervloek. Nee, julle kan die vorige video gaan kyk wat sy sê, nee. Okay, ja, ek het ook vir haar gesê die duiwel lê in die bed saam met jou. Nee, maar dis waar sy is. Die duiwel lê dalk in die bed saam met haar, nee, want sy weet nie eers wat haar eie naam is. Sy is 'n mens sonder identiteit, nee. En ek wil vir julle mense vra, asseblief, moenie vir iemand luister wat nie 'n identiteit het nie. As jy nie identiteit het nie, nee, as jy nie weet wie jy is, wat jy is, waar jy vandaan kom nie, hoe luister jy vir so iemand? Dit gaan my verstand ten bowe. Dis al wat ek gaan sê. Ek weet wie my gemaak het. Wie my gemaak het nie, is my Skepper. Sy naam is Jahwe. J-H-W-H. Dis sy naam. Hy het my gemaak. As iemand nou, as ek hulle in 'n hoekie druk, nee, as ek goed vir my sê, nee, ai mense, dan moet ek ook mos nou reageer, en dan die maklikste taal om te reageer, nee, is die taal waarin ek praat, dan sê ek fuck off. Fuck off. Nee, dis die maklikste. Kan ek julle asseblief mense, kyk, ek skras, ek gaan na die HAT woordeboek en dan gaan soek jy KRAS, kras. Dis wie ek is. Ek is reguit. Ek praat die waarheid met julle. Die waarheid is vir my geopenbaar. Ek het vir baie dinge gevra, maar mense wat sulke goed vir my sê, nee, fuck off. Dis al wat ek sê. Fuck off. En as hulle aanhou met hulle goed, nee, dan gaan ek om bliksem hou. Of gaan donder. So bliksem en donder is ook mos nou vloekwoorde. Fuck jou, man. Fuck off. Dis wat ek gaan sê. Ek is nie 'n dominee of 'n predikant of 'n pastoor of 'n priester of ietsie nie. Ek weet net wie my Skepper is. As my Skepper my wil lig, dan sal hy my lig tot die verspreiding van sy waarheid. My Skepper wil dit nie hê nie. My Skepper wil my hier hê om vir die valse profete te wys, fuck off. Om vir die mense wat hulle volg, nê, ook te sê, hey, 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 kyk, jy het oë om te sien, jy het ore om te hoor, jy het 'n mond om mee te praat, jy het 'n verstand om mee te verstaan. Vat dit na jou hart toe. Gaan bespreek dit met jou Skepper, die Almagtige Jahwe, God, J-H-W-H. Gaan bespreek dit met hom. Die vrou wil maak asof sy ken van die Hebreëse taal. Ek het opgehou om die Hebreëse taal te volg, want ek het gesien waar die valsheid is in my en jou Bybel. Maar nog steeds, nee, al het die mens die valsheid uit die woord uitgehaal, nee. Ek sien presies waar die valsheid is. Maar dis my boek, dis wat ek lees, dis wat ek verstaan. Dis wie my Skepper, Almagtige Elohim se woord is. En daai een wat jy verstaan van 2/3 en 1/3, not my problem, dis nie my probleem nie. Maar die hel weet nie. Maak op julle oë. Maak oop jou verstand. Ja, daar gaan die telefoon. Nee mense, maak oop jou verstand. Maak oop jou oë. Maak oop jou ore. Klop aan die deur en vir jou sal oopgemaak word. Vra en vir jou sal die antwoord gegee word. Dis wat in die Bybel staan. Verstaan julle dit nie? Maar my boodskap vanaand is moenie valse profete volg nie. Profete wat nie eers hulle naam kan noem nie, of mense. Sy is nie 'n profeet nie. Sy is 'n profeet, so Deborah de Rigter, Zonata Besuinout of Zonata de Pre of Esther. Sy is 'n vals profeet, want sy kan nie haar naam gebruik om vir jou te sê wat die waarheid is nie. My naam is Louis. Louis van Staden. Louis. Nee, van Staden. Nee, ek is 'n Belg. Kom maar van België af, nee. Ek weet waar my volksgeskiedenis vandaan kom. Ek weet wat my voorsate gedoen het. Ek weet waar my voorsate begrawe is. Ek weet waar my voorsate beklei het, nee. En my voorsate se bloed in hierdie grond van Suid-Afrika is, nee. Daai vrou weet niks nie. O Hester Pretorius, jy weet niks. NIKS, dis wat jy weet, niks. En jy wil die mense mislei. Fok it. En 'n mampara jy, jy's 'n mampara. Dis al wat ek kan sê. Ek werk op die myn, nee, want my brein is klein, hy. Werk op die myn, want my brein is klein, aham. Werk op die myn, want my brein is klein, aham. Maak groot klippe klein en klein klippe fyn, maak klein klippe stof. Nee, want my brein is klein, aham. Aham, aham, chickie bam, chickie bubble gum. Nee. Ja, ek is hier. Sy is daar en sy lieg vir haar mense. Sy lieg vir haar kinders, sy lieg vir haarself. Dis die ergste. Is wanneer jy vir jouself lieg, nee. Dan moet jy weet, jy het die plot verloor. As jy vir jouself lieg, nee, moet jy weet. Laat die ratte aan die ander kant toe draai, want jy is besig, nee, om in die verkeerde rigting in te toffie. My mense wat luister, ek is lief vir julle, nee. Die mense wat verstaan, ek is lief vir julle, nee. I love you. Ek is 'n mens van liefde, nee. Maar dan kom sê, ja nee, laat die duiwel saam met haar, nee, in die bed gaan slaap vanaand. Ons kyk wat gebeur, nee. Cheers my mense, nee. Lees maar die kommentare daar op die video's en kyk wat sy vir my sê, nee. Dan sal jy miskien ook verstaan, nee, dat jy nie vir 'n mampara moet luister nie, nee. Ek is nie die hoogste of die slimste of die beste of ietsie, nee. Ek is net 'n gewone man en ek sien dat die vrou julle in die verkeerde rigting inlei. Dis al wat ek sê. Ek luister ook na haar, ek het na haar goed geluister, maar hoe meer ek luister, hoe meer sien ek dat ek nie vir stupid mense moet luister nie, nee. Vrede vir julle almal, seën almal, mag julle kinders geseënd wees, mag julle geseënd wees, nee, mag julle voorsate, nee, al die wit saad van die wit mens versprei in Suid-Afrika. Lekker dag vir julle.